Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na Geeskragtig. Vandag se tema: Die Gees maak God se verbeelding bekend. Ons geeskrag gedagte vir die dag is: ook deur jou lewe sit God sy skepingswerk voort. God het geskep en gesê, dit is goed. As beelddraers van God is ons deel van daardie voortgaande skepingsproses. Elke dag weef ons saam met die Gees nuwe drade van hoop in 'n wêreld vol gebrokenheid. Ons herstel verhoudings, ons bou gemeenskappe, ons skep ruimte vir heling. Soos 'n wewer wat 'n tapisserie vorm, gebruik God se Gees jou lewe as 'n draad in sy groot patroon. Elke daad van liefde, elke woord van hoop, elke gebaar van heling word deel van God se skepende werk. Met alles wat jy aanpak, asof vir God, word iets van God se droom vir die wêreld sigbaar. Mag ek saam met jou bid? Heilige Gees, vernuwe my geloof vandag. Laat u nuwe seisoen in my hart begin en my hoop weer groen maak. Ek nooi jou uit om tog die teksgedeeltes in die geskrewe teks te gaan bestudeer. Daar gaan jy agterkom hoe God elkeen van ons gebruik. Kreatiwiteit is nie net vir kunstenaars bedoel nie. Elkeen van ons ontvang op 'n unieke manier iets om God se werk mee voort te sit. So die vraag vandag is: waar nooi die Gees jou om skepend saam met hom te werk? Môre se vraag: hoe bou die Gees gemeenskap wat jou geloof kan dra? Tot dan. Mooi bly.